Môre geliefde, welkom op hierdie pragtige donderdagoggend. Daar is soveel mense wat verkondig dat 'n kind van God, dat dit net met hom goed gaan. Mense wat Jeremia verkeerdelik aanhaal deur te sê, ek weet wat ek vir jou beplan, voorspoed, terwyl hulle nie die hele konteks lees nie. En hiervoor is Job die groot bewys. Job, 'n kind van die Here, wat baie, baie donker tye beleef het. Kom ons lees dit vanoggend in Job 3. Waarom gee God die lig aan iemand wat hom moet afsloof? Waarom gee hy die lewe aan mense met verbitterde siele? Hier is 'n voorbeeld dat dit nie altyd goed gaan met gelowiges nie. En dan kom Job se vriende nog en hulle vertel vir hom dus as gevolg van sy eie ongeloof en van sy sonde dat God besig is om hom te straf. Elifas sê sommer reguit vir Job dat jy eintlik bekering nodig het, omdat jou lyding niks anders as die gevolg van jou sonde is nie. Gaan lees maar Job 22. En dit weet ek en jy strook glad nie met God. God wat self aan die begin van die boek oor sy kind Job sê, dat hy aan hom behoort. Daarom is God selfs op die ou en kwaad, nie vir Job nie, maar vir sy drie vriende, omdat hulle hom sulke verkeerde raad gee. Gaan lees hoofstuk 42 vers 7. Elke slegte ding wat met ons gebeur, is nie die direkte gevolg van sonde of ongeloof by ons nie. As dit so was, sou nie een van ons gesond gewees het nie. Sou nie een van ons gelukkig kon wees nie. Nee, geliefde, ons lewe in 'n stikkende wêreld waarin selfs God se volmaakte seun gelei het. Maar gelukkig leer ons nog iets by Job. God is nie ver van jou af in jou lyding nie. Jy mag maar hom vertrou, met hom gesels, selfs redeneer, solank ons net onthou wie hy is. Moet nooit probeer self regkom nie, maar vat na hom toe en gaan na hom toe wanneer jy hom die nodigste het. Is my sterkte, my hulp en my Heer, die krag in my vlerke, en ek triomfeer. Ek is 'n oorwinnaar in Jesus se krag, oor berge en steiltes wat nog vir my wag. Met U gaan ek duisend berge oor, met U hier by my. Al lê vir my pyn of swaar kry voor, U Gees staan my by. U vul my met sterkte en met krag, U hardloop hier langs my, en alles wat ek nodig het vandag, dit gee U vir my. Die bruisende lewe vloei hier binne my, dat ek hoër kan streef en oorwinning verkry. Met U kan ek aanhou, met U sal ek wen, omdat U my liefhet en omdat ek U ken. Met U gaan ek duisend berge oor, met U hier by my. Al lê vir my pyn of swaar kry voor, U Gees sal my lei. En U laat my voete veilig staan, U Gees gee my liefde. lewe. Met U kan ek heel pad voluit gaan, want U is by my. Ek is 'n oorwinnaar in Jesus se naam, oor berge en steiltes gaan Hy met my saam. En ek sal nie vrees nie, nee, ek is nie bang, want met U hier by my weet ek dat ek kan. Ja, ek is meer as oorwinnaar in Jesus se naam. Here Jesus, dankie dat U ons vorm, soms deur goeie, maar ook soms deur slegte dinge wat oor ons pad kom. En dankie dat U altyd daar is. Amen. Mag jy ook saam met my 'n wonderlike dag hê.